Hallo mense, hierdie is vir al die mense wat 'n eienskap het wat soos wat ek op die oomblik het. So iets, né? Nou ek het goeie nuus vir julle. Al wat jy hoef te doen, dit kos jou nie baie nie. Jy gaan koop 'n pakkie padda-eiers. Pratley padda-eiers, né? En daar binne-in is sulke balletjies. Dan kook jy maak jy 'n beker warm, dat jy lekker baie warm water in het. En dan gooi jy genoeg balletjies, dis maar so 4 balletjies seker vir hierdie tand, gooi jy in hierdie beker in. En dan wag jy, dan gaan dit begin deurskynend raak. Dit is soos wit plastiek balletjies. Dan word dit deurskynend. As dit deurskynend word, dan begin hulle aan mekaar vasplak. Dan gebruik jy 'n teelepel om hulle uit te haal. Dis maar omtrent so 'n minuut wat dit vat. Dan word dit so deurskynende dingetjie. Nou, lek eers jou vingers nat, laat dit nie aan jou vingers plak nie. Die spoeg keer, laat dit nie vasplak nie. Dan lek jou vingers nat. En dan kan jy met jou vingers vat en nou kan jy hom so brei, né? En nou druk jy hom in jou tand in. Daar waar die missing tand is. Kyk, hy is nou deurskynend. So nou gaan ons 'n tydjie lank vat, wag, wat jy aan die buitekant hom druk en aan die binnekant hom druk sodat jou tong hom mooi vorm en probeer hom vorm. Dit vat so 'n tydjie lank wat hy het om weer hard te word. As jy hom naby reg het, dan kan jy 'n glas koue water vat en in jou mond sit, dan word hy vinniger hard. Wanneer hy afgekoel het, dan kan julle sien dan word hy wit. Hy is nou witter as my tande. So hy lyk, staan nou eintlik 'n bietjie uit. Ek sien hy is ook 'n bietjie langer. As ou sukkel met hom, kan jy hom uithaal. Jy kan hom bietjie snoei met 'n skêr en dan kan jy soos 'n lighter gebruik om die rande net so 'n bietjie warm te maak. Dan kan jy hom insit en hulle weer vorm. Maar as hy heeltemal 'n mislukking is, haal jy hom uit en jy gooi hom weer terug in die warm water en dan word hy weer sag en dan probeer jy weer. Ek sou voorstel as jy die eerste ene gemaak het en hy lyk nie te sleg nie, sit hom een kant en dan probeer jy weer en weer, en die wat te sleg uitkom, maak jy maar net oor. Nou hierdie is nou my derde probeerslag en jy kan nou sien daar is die tandjie. Ek het die agterkant 'n bietjie groter gemaak dat hy meer plek het om vas te sit. Hy was 'n bietjie los gewees en nou kan julle sien hoe hierdie ene lyk. Daar is hy. So bietjie blou, maar lyk daarom nader soos my tande, né? Daar is wel 'n probleem met hierdie padda-eiertande. As mens geel speserye eet soos curry, dan word hulle geel, hulle verkleur. So maak maar vir jou 'n nuwe tand en dan hou jy die geel tand in jou beursie vir wanneer jy weer gekleurde kos eet.